Hallo, welkom hierso by Farmbook. OK, ons is hierso by Molopopi Akkans. Lardus gaan ons bietjie vertel, wat denk hy van bestuivers? Is dit nou reg nodig om die bestuivers in te druk tussen die ander lot? Wat is sy persoonlike gevoel en wat het hulle nou al uit 'n bietjie navorsing uitgeleer? Lardus, hoe lyk die dinge? Nee, wat? Goed om by jou. Ja, rustig. Sê gou bietjie vir my, bestuivers, wat is jou opinie? Ek dink bestuivers is 'n kardinale belang van enige pekenetboord. Hoe meer moontlike bestuivers jy in jou boord kan hê, hoe beter is die kans dat jou draabome baie beter kan bestuif deurdat hulle oor die volle spectrum van blomtyd kan bestuifmeel kry. As jy praat van jou draabome, dit is nou iets soos jou wichitas. Ja, soos jou wichitas en jou choctaws, laat jy in sy blomtyd seker is dat daar een of ander een van die bestuivers is wat op elke stadium van sy blomtyd styfmeel vir hom kan bied. Nou sê gou vir my, ek weet jy het iets gepraat van, jy het bietjie met ouens van, jy is by 'n paar studiegroepe betrokke en so, wat is die goed wat jy nou al daar uit gesien het, wat die ouens opgetel het met bestuivers, versus dalk nou nie bestuivers nie? By een van die boere het ons gesien dat hy het 9 cultivars binne in 'n blok pekeneete, en die resultaat wat hy daarvan het, is dat sy oeste elke jaar baie meer gematig is, en nie geneig is om 1 jaar vir jou groot oes te gee, en die volgende jaar jou baie swakker oes gee nie. Wat hulle nou traditioneel praat van jou aan en jou afjaar en daai goeders. Ja. En ek neem aan dan binne daai blok sal jy ook die verskillende kultivars waarskynlik verskillende opbrengste, maar op average speel hulle mooi uit. Yes, soos jy nou net gesê het, op jou gemiddelde evenaar hulle met mekaar uit oor dat elkeen het nog steeds sy aan en sy afjaar, maar oor die gemiddeld werk hulle saam met mekaar om 'n gemiddelde oes elke jaar te kry. So sê vir my, van wat jy nou al gesien het, wat sou jy sê is min of meer die beste in terme van hoeveel draabome en hoeveel bestuivers sal jy dan nou insit? Volgens wat ek gesien het in die veld is die norm of die gemiddeld wat jy kry in die veld is tussen 50% na 70% is jou draabome, en die oorblywende 30% tot 50% is dan nou jou bestuivers, maar dit wissel ook van boer tot boer en van area tot area, en party ons hou van meer draabome en ander ons hou van minder draabome. Seker maar net wat jy op tyd vir risiko. Dit is maar die groot ding, party ouens het 90% draabome en net 10% bestuivers, maar as jy bereid is om die kans te vat en hy betaal af, dan is dit die moeite werd. Maar dit is elkeen sy eie keuse. Lardus, baie dankie. So ok, dit is Lardus hier van Molopopi Akkans. So ok, bietjie bestuivers. Gaan doen nou in elk geval jou navorsing in jou area, sluit aan by studiegroep, daai tipe van dinge as jy meer wil weet oor dit, en want dit is op die einde van die dag 'n langtermyn belegging. En dis baie keer beter om bietjie aan die safe side te wees as wat jy moeilikheid optel, want soos ek altyd sê in pekenette, jy weet jy is oor 15 jaar of jy nonsens aangejaag het tot nie of nie. So ja, dit is hier van Molopopi Akkans af. As jy belangstel, daar is ons 'n klompie bome jy kan sien. Knoppie hieronder, kontak hulle en dan sal ons dat jy hulle kontak. Tot volgende keer. Groete.